Hier kan 'n mens terugreis in tyd per lokomotief. Een waarop jou ouma of oupa grootjie dalk self gery het. Maar die is geen toneel uit 'n ou film nie, want stoomtreine staan steeds hulle wiele vol op die landse spoorweë. Volgens Reef Steamer, 'n organisasie van vrywilligers wat hulle beywer vir die bewaring van ou lokomotiewe, het stoom steeds 'n sonderlinge bekoring. Dit kan tot tussen 6 en 8 ure vat voordat 'n enjin in stoom is en hy op die regte druk is. En die drywe en die stoke praat met die enjin en die enjin praat terug. En as hulle nie daai stories kan hoor nie en daai praat verstaan, gaan hy enjin gaan staan en jy gaan nêrens gaan nie. Besoekers kon vandag kennis maak met onder andere die statige ou dames Lindy Lou, Elise, Susan en Janine. Die Suid-Afrikaanse spoorweë-tradisie was 'n gewone drywe het sy enjin na sy vrou of sy dogter genoem en ons hou daai tradisie aan. Jy mag vir 5 jaar die naam van 'n enjin koop deur ons om fondse in te samel. Reef Steamers kry geen geldelike bystand van die regering nie en hulle het ook nog nie borge nie. In die somermaande hou hulle treinritte vir die publiek van Johannesburg na Magaliesburg en die wins word dan gebruik vir die instandhouding van hierdie ou lokomotiewe. En swaar soos die lokomotief is, Elise weeg byvoorbeeld 'n allemintige 149 ton, kon sterkman Etienne Smit tog daarin slaag om haar 'n hele paar meter ver te sleep. Daniela Deploy, Janice Germiston.